Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saam wees. Is jy 'n dienskneg? 'n Dienskneg. Het jy 'n gesindheid daarvan in jou hart om te dien? Ek dink sommer so in die verbruikerskultuur het ons so vinnig gewoond geraak of meegesleer geraak om iets te doen of te gee sodat ek iets daaruit sou kry. Of dalk in 'n verbruikerskultuur ook om te sê om iets te gebruik en as dit klaar is daarmee verby te beweeg. Dienskneg. Natuurlik is dit so gewees in die ou dae, natuurlik hier in die tyd van die Romeinse Ryk, het dit ook so as 'n dienskneg of 'n slaaf het so kom staan en sê, "Ek is gereed om te dien." Is dit nog ons gesindheid? Is dit hoe ons gesindheid moet lyk as gelowiges? Ek het gekom om te dien. Ek is hier om te gee. 'n Dienskneg. Markus 10 vers 45. Die Seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie mense. Mag dit so wees dat hierdie lydenstyd wat ons dan ook nou ingaan of deel is van, of die reis waarop jy gaan, dit wat ons bepeins, dit wat ons herdenk van wat Christus vir ons gedoen het. Hy het gekom om te dien en nie gedien te word nie. Sy lewe te gee as 'n losprys. Mag dit ons help om so iets van ons gesindheid ook te bepaal. Kom ons bid saam. Here ons Here, ons kom aanbid U as die voorbeeld van alle diensknegte. U wat vir ons in U voorbeeld kom wys het wat dit beteken om regtig te dien deur U lewe vir ons te gee. Here, vandag bid ek en ek vra dat dit so sal wees dat U vir my die leiding sal gee sodat ek in staat gestel kan wees om U dienskneg te wees. Here, mag U so deur die Gees my gesindheid aanraak dat dit dalk mag verander van 'n verbruikerskultuur na ek is hier om te dien. Mag dit ook wees waartoe hierdie lydenstyd ook vir my mag lei. Om opnuut weer aan my verantwoordelikheid na te dink as dienskneg. Dankie, Here, vir dit wat U ook vir my gedoen het en dat dit my inspireer en toe daartoe dring om dit ook nie anders te kan doen nie. Ek bid dit in U naam alleen. Amen. Mag jy vandag daaroor diep dink, oor waar kan jy dien? Dienskneg van die Here. Mooi bly.